wil begin met 'n vraag. Spreek jou lewe, my lewe, van dankbaarheid teenoor God? Het jy geweet die manier hoe ons leef getuig van 'n dankbare hart teenoor God? Hoor wat sê die Bybel in Kolossense 3 vers 17. Wat julle ook al doen of sê, doen dit alles in die naam van die Here Jesus. So sê julle vir God die Vader dankie deur hom. Want jy sien, ons beweeg na Paasnaweek toe. Paasnaweek vertel van die grootste offer wat plaasgevind het vir die mensdom. En die minste wat ek en jy kan doen, is om dankbaar te wees teenoor God vir dit wat hy vir ons gedoen het. Ons almal kom voor groot besluite en opdragte in die lewe. Dit bepaal ons rigting en verandering en doelgerigtheid. En in dit alles spreek dit van dankbaarheid teenoor God. God se eer moet altyd voorop gestel word in alles wat jy doen, dink of sê. Dit moet uitgepassyn word in die manier hoe jy leef. Want hoe jy leef, hoe jy optree, hoe jy is, kan mense sien in ons gedrag of ons 'n dankbare hart het teenoor God. Of is ons kwaad of geïrriteerd teenoor God. Mense tel dit op. Mag ons hierdie tyd vol dankbaarheid teenoor God hê, want dit wat hy vir ons gedoen het, kan nie terugbetaal word ooit met niks wat hierdie wêreld vir ons bied nie. Want daar is nie iets groot genoeg, nie ek of dit wat in hierdie wêreld is, is groot genoeg om terug te betaal oor dit wat God vir ons gedoen het nie. Maar al wat ons kan doen, is om dankbaar te wees, om genuine dankbaar te wees. En ek wil jou aanmoedig om dankbaar te leef teenoor God. God bless.